Goed, om dit nou vir julle moontlik te maak, om as 'n nie Facebook intekenaar ook wel nog by die preke te kan uitkom op Sondag, gaan ek vir julle probeer verduidelik hier op 'n Android type telefoon twee maniere hoe jy daar kan uitkom. Nou, julle sal sien, die eerste stap, jy moet by 'n internet browser uitkom. Nou, hieronder het ek ene wat ek dan nou druk, en dan is dit Google Chrome, of jy kan enige van hulle gebruik. Hier, daar altyd ergens een plek waar jy dan nou kan tik, search or type, webadres, as jy dan daar in gaan geef jou een optie om bood te kan tik. En al wat jy dan doen is hieronder, begin jy maar net, en jy tik Facebook, en jy hou maar net aan daarmee, Wapatrand gemeente, en jy sien, hy verskyn reeds daar, omdat ek het reeds gedoen het, daarom kan ek dit ingaan daar. Dan sal daar hierdie bladsykie oopmaak, waarop jy, hier in die middel sal jy sien, daar staan Wapatrand gemeente, home, Facebook, dan druk jy net daar op. Nou onmiddellik sal jy sien daar verskyne deel wat sê log in of create a new account. Ignoreer dit helemaal, moet nie daar probeer ingaan nie. Jy wil nie nou een profiel skep of een nieuwe rekening oopmaak, so jy kan net jou vinger dit wegvat. Hy sal weer opkom, soos hieronder, as julle nou sien, en al wie dan doen, daar rechtsbo, as dan een kruisie, en jy druk net daar op, en dan is dit weg. En as jy dan nou verder afgaan, dan sal jy uitkom een of ander tyd by hierdie gedeelte, wat nou in die middel is, wat sê video's. Nou die oomblik as die video rechtstreeks uitgesaai word, sal hy daar le, en hy sal so rooi gedeelte by jy wat sê rechtstreeks, en hier leid die, daar leid die vorige eredienst se preek dan nou. En dan kan jy net daarop ingaan, en dan sal hy vir jou speel. Nou die andere optie wat jy sal hee, ek gaan nou eerst weer net hier uitgaan, is sê nou maar, iemand het vir jou een WhatsApp link gestuur, en ek gaan hom hier kry, wat ek het op vir my dochter gestuur voor, en so daar is hy, en daar is nou die link as jy hom het, en jy sal op hom klik, dan maak hy ook direct daarin oop, jy gaan net weer dieselfde hee, waar jy dan net weggaan en opskrol, en dan daar sê jy net weer, gaan uit, moet nie inlok nie, en dan kry jy weer die video's in die rechtstreeks hier, nie, sal dan daar lê. Hoop jy vind dit makkelijk op Android telefoon, om dit so te kan doen, as jy die link wil hee, vraag my net die kerkkantoor, hulle sal dit vir jou stuur.